Ek is Johan de Plooy en jy luister na Cosmos 94.1 Sport. Ons begin met plaaslike sokker. Was Saterdag die Nedbank beker eindstryd gewees op die Kaapstad Stadion. Goodman Dlamini se doel het verseker dat Free State Stars die trofee lig met 'n 1-0 oorwinning oor Maritzburg United. Was effens teen die verloop van spel gewees met Maritzburg United wat meeste van die kanse geskep het. Maar dit beteken wel dat Stars nou deurdring na volgende seisoen se Afrika Konfederasiesbeker toe, waar hulle aansluit by Kaizer Chiefs. Dan kyk ons na die naweek se Super Rugby aksie wat dalk oorheers word deur die onder onsie tussen Ashwin Willemse, Nick Mallet en Naas Botha. Vrydag het die Hurricanes die Reds geklop met 38-34. Dan het die Sunwolves in Hong Kong gewen met 26-23 teen die Stormers. Die Crusaders het die Blues geklop met 32-24 om die topposisie weer oor te neem op die Super Rugby punteleer. Die Waratahs het gewen teen die Highlanders met 41-12. Dan was dit 'n 28-24 oorwinning vir die Sharks teen die Chiefs gewees. Die Lions het op oortuigende wyse hulle tuiswedstryd gewen met 42-24 teen die Brumbies. En in die laaste wedstryd van die naweek is dit die Jaguares wat die Bulls pak slag gegee het met 54-24 in Buenos Aires. In cricket is dit Ayabonga Kaka wat 3 paaltjies geneem het, terwyl Marizanne